Hallo en welkom. Vir enige pasiënt op hemodialyse is daar een ding wat bo alles staan, een ding wat absoluut kritiek is, en dis hulle toegang tot die dialyse masjien. Dis letterlik hulle lewenslyn. Vandag gaan ons bietjie dieper delf om te verstaan hoekom hierdie kritieke verbinding soms faal en, nog belangriker, wat ons kan doen om dit te beskerm. So, laat ek jou dit reguit vra. Wat is 'n dialyse pasiënt se heel belangrikste lewenslyn? En die antwoord is dalk nie wat jy dink nie. Dis nie die masjien self nie. Nee, dis die toegangspunt, daai fisiese verbinding tussen die pasiënt se liggaam en daardie lewensreddende masjien. Hierdie lewenslyn het 'n spesifieke naam, 'n arteriovenus toegang of sommer net 'n AV toegang. Nou, dink daaraan so. Dis 'n chirurgies geboude supersnelweg vir bloed binne in die arm. Wat hulle doen, is hulle verbind 'n slagaar direk aan 'n aar. Dit forceer die aar om groter en sterker te word, sodat dit daai hoë bloedvloei kan hanteer wat absoluut noodsaaklik is vir dialyse. Reg, so hier is ons padkaart vir vandag. Ons gaan kyk na presies wat hierdie lewenslyn is en dan die groot vraag: hoekom misluk dit? Ons sal die waarskuwingstekens dek, hoe dokters kan ingryp voor dit te laat is, wat gebeur as 'n toegang wel blokkeer en laastens hoe ons hierdie lewensbelangrike toegange vir so lank as moontlik kan bewaar. Goed, kom ons duik dadelik in by afdeling 1. En ek wil dit duidelik maak. Hierdie toegang is soveel meer as net 'n stukkie pyp of 'n verbinding. Dit is, sonder enige oordrywing, die fondament van 'n pasiënt se oorlewing op dialyse. Jy sien 'n gewone, normale aar in jou arm. Dit kan eenvoudig nie die volume en die druk van dialyse hanteer nie. Dis net nie daarvoor gemaak nie. Hierdie spesiale AV-toegang, aan die ander kant, is spesifiek ontwerp om 'n massiewe hoeveelheid bloed vinnig na die masjien te stuur om skoongemaak te word en dit dan net so vinnig en veilig weer terug te bring. En hierdie syfers gee ons 'n idee van presies hoeveel bloed ons van praat. Tussen 650 en 1000 milliliter per minuut. Dis 'n enorme volume. As jy enigiets minder as dit kry, loop jy die risiko van iets wat hulle hersirkulasie noem. Dis basies waar reeds gesuiwerde bloed per ongeluk weer deur die masjien gestuur word. Dit maak die hele behandeling ondoeltreffend. So, as hierdie toegange dan so slim ontwerp is, hoekom gaan hulle so dikwels verkeerd? Wel, die oorsaak is gewoonlik 'n stille, progressiewe en nogal verraderlike proses wat binne in daardie bloedvat gebeur. En die hoofskuldige, die skurk in ons storie, het 'n fancy naam. Enthymale hiperplasie, wat 'n mond vol, né? Maar basies is dit die liggaam se eie genesingsreaksie, wat bietjie oordryf. In reaksie op die trauma van die chirurgie en die herhaalde naaldprikke, begin gladde spierselle binne die vaatwand opbou. Dink daaraan soos plaak of roes wat stadig maar seker 'n pyp van binne af vernou. En hierdie proses ontvou in 4 redelik voorspelbare stappe. Dit begin alles met trauma. Dan in stap 2 reageer die liggaam met daai selopbou. Dit lei dan direk na stap 3, 'n vernouing wat ons 'n stenose noem. Dink aan 'n verkeersknop op daai supersnelweg. En uiteindelik as daai verkeersknop erg genoeg raak, gebeur stap 4, trombose. Dis wanneer 'n bloedklont vorm en daai hele snelweg toemaak. Die goeie nuus is, die liggaam gee gewoonlik vir ons waarskuwingstekens lank voor 'n totale blokkasie. Die sleutel is net om te weet waarvoor om uit te kyk en ja, selfs te luister. Hier is 'n paar van die klassieke tekens. Vir die dialyse personeel is dit dalk 'n gesukkel om die naalde in te kry of daai masjien se alarms wat aanhou afgaan as gevolg van hoë druk. Vir die pasiënt self, wees op die uitkyk vir dinge soos langer as normale bloeding na behandeling, swelling in die arm of selfs 'n onverklaarbare afname in hoe effektief jou dialyse voel. Dis 'n groot rooi vlag. En hier's 'n fascinante een, die klank. Ja, jy het reg gehoor. Een van die eenvoudigste toetse is om net te luister. 'n Gesonde toegang maak so 'n deurlopende lae whoosh geluid, amper soos 'n sagte gons. Dit word 'n brood genoem, maar 'n toegang wat vernou is, nee, dit klink heeltemal anders. Dit word 'n hoë toon, polsende geluid wat jy net saam met die hartklop hoor. Dis 'n duidelike, hoorbare teken van 'n verkeersknop. Goed, sodra hierdie tekens opgetel word, is dit tyd vir aksie. Dis tyd vir 'n reddingsmissie. En die doel is eenvoudig: maak daai vernouing reg voordat dit die kans kry om die toegang heeltemal te blokkeer. Dokters het basies 2 hoofbenaderings in hulle arsenaal. Aan die een kant het jy perkutane tegnieke. Dink daaraan as minimaal indringend, hulle werk deur die vel met kateters en drade. Aan die ander kant is daar oop chirurgie, die meer tradisionele roete, waar 'n insluiting gemaak word om die bloedvat direk te sien en te herstel.
Die mees algemene en dikwels die doeltreffendste van hierdie percutane tegnieke is iets wat hulle gewone ou ballon-angioplastie noem. Ja, regtig. Dit is die absolute werkesel van toegangsinstandhouding. En die proses is eintlik ongelooflik slim in sy eenvoud. Hulle stuur 'n klein, afgeblaaste ballonnetjie op die punt van 'n kateter tot presies by die vernouing. Dan blaas hulle dit op. Maar ons praat nie van 'n partytjie ballon nie. Ons praat van ongelooflike hoë druk, meer as 20 keer normale atmosferiese druk. Dit druk daai opgeboude weefsel letterlik plat teen die wand. Ballon uit en voilà, die supersnelweg is weer oop vir verkeer. Maar wat as die probleem aanhou terugkom? As daai vernouing hardnekkig is? Wel, dan kan hulle 'n stent insit. Dis basies 'n klein metaal of weefselbedekte buisie wat die bloedvat permanent oophou, amper soos 'n stitpaal in 'n myn wat keer dat die dak inval. Weefselbedekte stents werk dikwels beter omdat dit keer dat daai lastige IIH-weefsel deur die maas van die stent groei. Maar wat gebeur as daai waarskuwingstekens gemis word? Wat as dit te laat is en die toegang heeltemal blokkeer? Dan word die situasie baie meer dringend. 'n Geblokkeerde of getromboseerde toegang beteken een ding, geen dialyse nie. Dit is 'n mediese noodgeval. Die doel is dus tweeledig. 1. Kry daai klomp wat die pad versper uit die weg en 2. Maak die vernouing reg wat die klont in die eerste plek laat vorm het. Die proses om daai klont te verwyder noem ons 'n trombektomie. En dis nogal 'n multistap proses. Dikwels spuit hulle eers 'n medisyne in, 'n klontoplosser om die klont chemies aan te val en sag te maak. Dan gebruik hulle meganiese toestelle soos 'n ballon of 'n ander apparaat om die oorblyfsels op te breek en uit te haal. En dan, en dis die kritiese deel, gaan hulle dadelik in en behandel daai onderliggende vernouing met angioplastie om te keer dat dit weer gebeur. Kyk, om 'n krisis te hanteer is een ding, maar die ware doel, die eindspel, is eintlik voorkoming. Dis langtermynbeplanning om seker te maak 'n pasiënt het vir die res van hulle lewe funksionele toegangsopsies. En dit bring ons by 'n ongelooflike belangrike konsep, die eindstadium niersiekte of ESKD lewensplan. Dis nie net 'n vae idee nie, dis 'n formele, geskrewe plan wat die pasiënt en die hele mediese span saam opstel. Dis 'n padkaart wat uitstippel wat 'n tipe toegang eers gebruik sal word, wat die plan B is, wat plan C is en hoe om elke liewe opsie so lank as moontlik te bewaar. En hierdie aanhaling som die hele filosofie perfek op. Dit gaan oor stabiele, effektiewe dialyse met so min onderbrekings en so min groot operasies as moontlik. Dis proaktiewe sorg, nie net reaktiewe krisisbestuur nie. Dis vooruitbeplanning. En dit alles laat ons met 'n laaste groot vraag, want elke toegang wat ons skep, het op die ou end 'n beperkte lewensduur. Daai stryd teen intimale hiperplasie is 'n konstante geveg. So, die vraag is, watter deurbraak lê in die toekoms? Watter innovasie gaan ons eendag daai ware permanente probleemvrye lewenslyn gee? Dis die vraag wat navorsers en dokters vandag wakker hou en die toekoms van dialyse sorg sal definieer.